Hallo, ek is ET. Welkom by my kanaal waar ons als saam doen. Hi, ET. Hallo Anet. Dis so lekker om jou weer te sien. Selfde. Ek wou al lankal gekom het. Wanneer was jy laas hier gewees? Ten minste 2 jaar terug, dink ek. En gaan dit goed met jou? Ja, dit gaan goed, dankie. En met jou? Baie goed, dankie. Ek kan nie kla nie. Ag, ek is bly. So wat kan ek vandag vir jou doen? Wel, ek wil graag my hare kleur en dit moet beslis geknip word. Hulle is ook vreeslik droog. Is daar dalk iets wat jy omtrent dit kan doen? Ons verkoop 'n baie goeie shampoo en conditioner hier wat wonders verrig vir droë hare. Is dit baie duur? Dit is so bietjie aan die duurkant, maar ek sal sê dit is elke sent werd. Ek sal so 'n bietjie dink oor die saak terwyl jy my hare sny. Als reg so. Watter kleur het jy in gedagte? Ek wil graag kyk hoe lyk ek met helder rooi hare. Dalk so oranje-rooi. Ek dink dit is 'n baie goeie kleur vir jou. Dink jy regtig so? Ja, absoluut. Ek is nogal op my senuwees. Ag nee, hoekom? My hare was nog nooit so ver weg van my natuurlike kleur gewees nie. Ek's bang ek lyk snaaks. Nee, wat? Jy sal pragtig lyk met so oranje-rooi kapsel. Jy's so oulik. Jy laat my nou baie beter voel. Dankie. Hier is die boekie met haarkleurvoorbeelde. Kom ons kies een vir jou. Daar is so baie om van te kies. Enigeen waarvan jy hou? Daai eerste ene, heel bo links. Hierdie een? Ja, daai een. Dis 'n goeie keuse. Ek is so opgewonde. Goed, so ons het die kleur. Nou moet jy my net sê, hoe wil jy jou hare geknip hê? Ek het gedink so lank voor en dan gaan dit kort na agter. Soos hierdie foto. O ja, dit is 'n goeie haarstyl vir jou. Jy kan daar na die wasbak toe gaan. Jackie gaan nou jou hare lekker was en jou kop so bietjie masseer. En na dit is dit ek, jy en 'n haarsny. Dankie.